teenoor my verskuldig. Matteus 6 vers 12 sê: En vergeef ons ons skulde, soos ons ook hulle vergeef wat teenoor ons skuldig staan. Die woord skuld het in Grieks 'n wye betekenis. Hier verwys dit na sondes of oortredings teenoor ons, maar dis ook die woord vir gewone geldelike skuld. Daar kom byvoorbeeld 'n punt dat ons 'n lening net moet laat gaan. Ons skuld mekaar egter ook respek, getrouheid, regverdigheid, die waarheid. Soms moet ons sulke skuld ook net in liefde bedek en agter ons sit. As dinge regtig pla, sê Jesus, moet ons dit gaan uitpraat in alle liefde. En ja, soms moet ons stappe neem, dis ook Bybels. Solank ons harte reg is, bereid om te vergewe en te versoen, solank ons liefdevol kan besef dat die oortreder 'n medemens is, gebroke soos ons almal. Dit is soms moeilik, maar onthou, die Here ken ook ons gebrokenheid. Kom ons bid saam. Vergewende Vader, U haat nie die mens nie, U haat die sonde. Help my om ander se sonde teenoor my reg te hanteer as 'n kind van God. Help my om my hart te bewaak sodat ek nie self sonde koester nie. Hoe ek sulke situasies hanteer, hang af van my volwassenheid en geestelikheid. Amen. Die Here seën jou.